Goeiedag. Jeremia 31 vers 3. Ek het jou liefgehad met 'n ewige liefde. Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Dit is wat ons Here Jesus gedoen het. Wie van ons kan die liefde beskryf? Watter tong kan dit na waarde uitspreek? God se liefde is oneindig. Dit is ewig. Niemand kan dit aan ons openbaar of meedeel behalwe die Heilige Gees. Mag die Here julle harte rig tot die liefde van God. Laat ons dan daagliks bid dat ons die liefde van God mag leer ken en ondervind. As ons die liefde van God ken en ondervind, sal ons gelukkig wees. Want wie sal ons kan skei van die liefde van God in Christus Jesus? Menslike liefde is 'n hartstog wat veranderlik is. Maar die liefde van God is volmaak. Sy liefde is 'n ewige liefde. Die voorwerp van God se liefde sal vir ewig deur die Here bemin word, want hy het lief met 'n ewige liefde. Toe die liefde van God tot ons uitgegaan het, het hy alles geweet wat met ons sou gebeur, en tog het hy ons liefgehad. God is liefde. Laat ons hom heelhartig lief hê, hom nog getrouer en blymoedig dien. Ons gedurig verlustig in sy liefde, ons van alles aftrek wat sondig is en daarna streef om die Here in alles te behaag, om nooit sy liefde te bedroef deur toe te gee aan sondige gedagtes, woorde of dade nie. Hy wat in liefde bly, bly in God en God in hom. So skryf Johannes, die groot apostel van liefde. Ons Heiland het gesê, wie my liefhet, hom sal my Vader lief hê, en ek sal hom lief hê, en my aan hom openbaar. O, hoe heerlik is dit om te weet dat God ons liefhet. Ja, dat hy ons liefhet met 'n ewige liefde. Jesus sê in Johannes 16 vers 3, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En Johannes skryf in 1 Johannes 4 vers 16 tot 19, ons het die liefde wat God tot ons het leer ken en geglo. God is liefde, en hy wat in die liefde bly, bly in God, en God in hom. Hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag. Want soos hy is, is ons ook in hierdie wêreld. Daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees buite, want die vrees sluit straf in, en hy wat vrees, het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste liefgehad het. God het ons met 'n ewige liefde lief. Tot ons kom die Heiland met die vraag, het jy my lief? Kan jy ook soos Petrus antwoord en sê, Here, U weet alles, U weet dat ek U liefhet. O Heilige Vader en Almagtige God, dankie vir U groot en wonderlike liefde. Dankie dat U U eniggebore seun gegee het om vir ons te sterf. En dankie dat die Messias sy lewe geskenk het, sodat ons gered kan word. Gee aan ons die krag en genade om soos die Messias te kan lief hê, sodat wanneer ons met ons geliefdes, ons kollegas en vriende te doen het, die Messias se liefde uit ons sal straal, en dat almal wat ons sal sien, sal kan sê, daardie is 'n kind van die ware God. Amen.